Welkom by Tech Terrein. Ek is Theo Foster. In hierdie episode kyk ons na opbrengs. Ons kyk na opbrengs op kapitaal en op watte punt raak jou investering negatief in terme van opbrengs. Dirk Strydom van Graan SA en Ferdie Meyer van BFAP kom deel hul insigte, sowel as die nuwe navorsing wat op hierdie onderwerp gedoen word. Die boer Via de Klerk sluit by ons aan om te gesels oor hulle presisie boerderypraktyke en die lesse wat hulle al geleer het. Jy kan ook uitsien na een lekker gesprek met John Deere oor hulle 5 reeks trekkers en hulle ongelooflike plantertechnologie. Onthou om die Tech Terrein webbladsy te besoek, daar word gereeld nuwe vars inligting opgesit. Kom ons kop af met die program. By my in die ateljee is Dirk en Ferdie en ons gaan nou gesels oor opbrengs, winsgewendheid, omset, marge, kapitaal, so kom ons spring weg. Ferdie, hierdie is 'n hele klomp finansiële syfers, dis finansiële begrippe. En baie keer word hierdie goed amper in een pot gegooi. Haal het so 'n bietjie uit mekaar uit. Ja, Theo, ek dink die grootste basiese beginsel en Dirk kan bietjie na die ander kant toe kyk van kapitaal, maar as ons net kyk na die beginsel van marginale opbrengs. So met ander woorde, op watter punt moet jy is jy op 'n optimale punt wat daai addisionele koste wat jy aangaan om opbrengs te verdien. Begin dit jou inkomste oorskry van daai addisionele hoeveelheid opbrengs. Met ander woorde, in praktiese terme, hoeveel kunsmis moet jy neersit? Hoe hard moet jy druk om daai ekstra kilogram mielies of ekstra kilogram sojaboon te kan produseer? En daai koste wat aangegaan word om daai ekstra kilogram te produseer, regverdig dit daai laaste kilogram. So elke boer vra eintlik vir homself af hoeveel ekstra. En natuurlik hang dit van een jaar na die volgende af met reënval. Maar 'n mens werk altyd na optimale punt toe en sê in 'n ideale omgewing, waar lê daai vlakke? En ons vra almal onsself altyd waar lê daai vlakke? So daai opbrengs, daai marginale opbrengs op 'n punt as jy ekstra rand spandeer aan kunsmis kry jy net 50 sent terug. En het gaan oor daai bepaling, maar die ander element Dirk, en dis nou die basiese beginsel van ekonomie 101. Jou bronne is beperk, jou kapitaalbronne is beperk, jou tydbronne is beperk, maar jou aanpassings, jou behoeftes is onbeperk. Daai keuse van kapitaal, waar pas dit in? Ja, dit is 'n baie belangrike konsep, vooral in landbou nie. Omdat landbou so sikliese omgewing is en so hoë volatiliteit omgewing het, beteken dit die jou kapitale beleggings wat jy neersit is normaalweg meer in 'n langtermyn oogpunt nie. Dis meer 'n langtermyn werking. So as jy dit doen, moet jy dit met die oogpunt gaan om te sê jy moet deur hierdie siklusse kan gaan met daai kapitaal wat jy kan neersit nie. Dis die eerste gedeelte. Die tweede gedeelte daaraan is as jy in 'n kapitaalomgewing ingaan en jy doen 'n investering in tegnologie of jy doen 'n investering in sekere tipe goed wat jy gebruik om jou besigheid meer volhoubaar te wees, daai goed moet letterlik homself kan betaal. En daai ding moet weer werk vir daai geld wat jy neergesit het. En dis 'n baie belangrike faktor in landbou. Omdat ons hierdie sikliese gedeeltes het, moet hy uiters elke minuut daai rendement vir jou terugbring. En die oomblik wanneer kapitaal dit nie doen nie, dan sien jy oor 'n lang termyn iemand begin nie meer volhoubaar wees nie. Want dan begin daai kapitale gedeeltes opvreet in die marges in wat reeds beperk is nie. En ek dink dis die belangrike deel. En die tweede gedeelte is 'n goue duimreël in landbou is as jy kapitale investerings wil doen of kapitaalintensiewe investerings wil gaan doen, dan doen jy dit in 'n jaar wat dit 'n swakker jaar vir jou is. Dan weet jy gaan deur die siklus kom. Waar gewoonlik is mense geneig om dit in die jaar te doen wat dit goed is en dan die oomblik wanneer in 'n laer siklus is, dan kry hy nie meer daai dienste gedoen in term van sy finansiële behoeftes nie. En dis hoekom dit maak 'n baie groot gedeelte uit. En in landbou noem ons dit maar bloot eenvoudig ons vaste koste strukture nie. As jou vaste koste strukture te hoog is, dan is jy net nie volhoubaar nie en dan kom jy nie deur daai siklus. En sit dan nog by 'n bietjie lei kapitaal ook, dan werk jy som glad nie. Glad nie, ja. Ferdie, ek wil met jou gesels oor, ons het nou gepraat oor die konsepte, maar jy is besig met 'n baie interessante studie, vertel my daarvan. Ja, Theo, ons het die Universiteit van Illinois kom kuier,
En vir ons eindelijk ingelei in een studie wat hulle noem die Data Intensive Farm Management, DIFM. Ons het gekyk na die beginsel daarvan, het baie goed ingepas by die data-intensieve werk wat BFAP nou al so 4-5 jaar doen. Waar ons kyk, hoe kan ons die groot data, die big data era, hoe kan ons regtig dit gebruikervriendelik maak om besigheidsbesluite en ook beleidsbesluite te kan neem? Hoe kan ons regtig van die data beter aanwend? En ons het toe in 'n consortium ingegaan met Graan SA, Universiteit van Pretoria, Universiteit van Illinois en 'n Proteïen Navorsingsstichting. Dat sê, maar kom ons hardloop dan 'n proef by 2 plase en ons gebruik die tegnologie en die metodologie wat die Amerikaners ontwikkel het en ons gaan kyk met presisie planters kan ons eindelijk 'n manier kry hoe ons die ou manier hoe ons proewe gedoen het, byvoorbeeld plantdigtheidsproewe, waar ons 10 meter rykies geplant het, ons moes dit herhaal vir 10 rye en dan doen ons dit oor 3-4 jaar. Nou kan ons dit herhaal op 100 hektaar met 1 slag, met 'n masjien wat net eenvoudig op 'n 60 meter stuk 'n sekere plantdigtheid doen en dan wissel hy terwyl hy ry. En so deur kom 'n mens dan uit met 'n hele wat ons noem 'n grid, 'n sample, die hele area en as die stroper dan oorgaan, dan gee hy weer die opbrengskaarte. En hy trek hom terug. Presies. En dan lê jy dit net oor en dan begin jy 'n baie meer robuuste ek 'n statistiese model bou, wat is die verhouding tussen plantdigtheid en opbrengs? En jy kan dit oor duisende punte doen. En jy kan dieselfde doen vir kunsmis-toediening. Die plante ry in die ry af, hy verander outomaties sy toediening van kunsmis en jy kan in ons met die boere gaan sit en gaan sê wat is julle tipiese toediening en dan kan 'n mens bepaal dis van hier tot daar en jy werk dit uit oor 'n hele groot plot. So ons het eintlik met hierdie tegniek die moontlikheid en ons kyk nou hoe akkuraat kom dit uit. Ons kan eindelijk die ou manier hoe proewe gedoen word, heeltemal of grotendeels vervang met tegnologie waar ons eindelijk soveel meer statisties, sterker en robuuster resultate kan kry. Dirk, hoe voel jy daar oor? Want het is toch uiteindelijk julle lede wat hierdie gaan gebruik? Ja, Tjoe, ek dink vir ons is die hoofbelangrike deel is, nee, ons wil so effektief as moontlik wees. En hierdie gedeelte maak dat met so groot skaalse proef kan jy nou gaan en jy kan gaan sê wat is 'n optimale plantdigtheid in die eerste kant. Jy kan gaan en gaan sê maar op in term van kunsmis-toediening, wat is my optimale toediening daar? En dan kan jy nog die twee by mekaar gaan sit ook. So jy kan dan gaan sê maar gegeewe die plantdigtheid en gegeewe die toediening, waar is my optimale punt? En dis tweeledig, nee. So ou kan gaan sê waar kry jy optimale opbrengs? En dit het ons nou in die vorige konsepte oor gesels, dis nie noodwendig waar jou mees winsgewende punt is. En dis vir ons die belangrikste stap daarna is om te sê, gegeewe al hierdie faktore en veranderlik is, waar lê my optimale winsgewendheid? En dit koste element kom dan daarby, wanneer moet ek stop met die kunsmis? Wanneer moet ek stop met die kunsmis, wat se saaddigtheid werk vir my die beste uit? En dan het jy al 2 hoof van jou hoof inset kostes, wat jy optimaal bestuur. En of jy op die einde van die dag een meer volhoubare scenario in term van finansiële en winsgewendheid te kan gee. Verder nou, waar trek hierdie studies? Dis in proses, ja. Hoe ver is dit en wat is julle planne? So Theo, ons het geplant einde laas jaar, die boere het die 2 proewe geplant. Ons geoes, die data is in, ons is besig om dit te verwerk. So die idee is dan om reg te wees vir die nuwe seisoen, vir die somerplantseisoen. Dit gaan natuurlik afhang ook van finansiële ondersteuning, om hierdie projek verder uit te brei na meer lede toe. En ja, dit is maar eintlik waar ons nou mooi lekker saamwerk in die consortium, om te kyk hoe kan ons dit verder dryf. Maar dit is definitief die doel om meer proefpersele te doen in Suid-Afrika, en dan ook dit begin eintlik te vergelyk met die resultate wat die Universiteit van Illinois in lande soos Argentinië en Brazilië doen, waar die proewe ook hardloop. Dirk, wat verwag jy en hoe gaan die boere toegang hiertoe kry? So, die eerste gedeelte is, nie allemaal het toegang tot die tegnologie nie, nie. Ons het gepraat oor die kapitale intensiviteit en al die gedeeltes, maar wat die gehelp mee en wat gebeur hiermee is, nou kry ons antwoorde hieruit en ons kan dit nou uitrol waar producente dit kan net beginne toepas.
maar ook daar waar produsente toegang het tot die tegnologie, kan ons dit weer in ander scenario's ook toepas, en so kan ons neigings gaan sien, wat se grondklassifikasie werk wat, wat se klimaatsomstandighede werk wat, en so kan ons begin antwoorde genereer vir produsente, en op die ouend van die dag is die resultaat nie net vir die ou wat die tegnologie tot, of toegang het tot die tegnologie, maar eintlik vir almal, enige produsent kan daarby baat, as hy daar resultate sien, en dit, dit jou bykie die denkwijse skuif, weg van die normale wat ek altyd gedoen het, en bykie gaan krap om te kyk, wat is daar anders wat ook vir my die effectiviteit kan kry? Ons het oor tyd gesien, ons kan die opbrengste druk, en ons kan op goeie opbrengsvlakke kom, maar teen wat se effectieve vlak? En soos Ferdie vroeger genoem het, ons moes altyd die klein proefies gedoen het, oor baie jare, nou kan ons het iewerskielik in een seisoen klomp variasies op een land kry, en ons kan nou begin vinniger antwoorde kry. En dis die belangrikste, landbou beweeg so vinnig, en verander so vinnig, die weerpatrone verander so vinnig, ons moet antwoorde vinniger kry. En dis waar die baat van die hele ding uitkom is, al die vinniger antwoorde, meer effectiviteit, en is vir allemaal eindelijk. Just, ek sien nou rechtig uit hierna, Ferdie, welgedaan, Dirk, welgedaan. Ek dink, as een mens praat van data en jy praat van navorsing, dan lyk het van of hier een paar elemente bykom. En die een, hierdie is een versneller. Dit versnel navorsing, dit versnel die manier van navorsing, maar is nie net een versneller nie, dit is ook een vergrootglas. Dit kan in detail kyk na die veranderlikes. En as jy jou navorsing kan versnel, en jy het een vergrootglas op die goed wat saak maak, wel, dan moet dit eenvoudig boere help. Baie dankie, meneer. By my in die ateljee is W.A. de Klerk. Nou ons gesels nou oor presisieboerdery, opbrengs, winsgewendheid en wanneer begin dit sin maak. W.A. baie welkom. Tjoe, baie dankie. Kom ons begin, vertel my eers julle boerdery, waar boer julle, met wat boer julle? Ons boer tussen Middelburg en Bethal, naby Indrina. My pa het op 'n plaas so 20 kilos van daar, wat hy groot geword was, sy pa ook geboer het. En toe hy in 1977 begin boer waar ons nou gesetel is, ek het gaan studeer vir 4 jaar na skool en toe het ek by hom aangesluit op die plaas waar ons sedertdien saam boer. Hy bly op die oomblik, hy bly nou vir 'n paar jaar in Pretoria, maar hy is nog steeds voluit betrokke in die boerdery en ons boer mielies en beeste en onlangs met sojabone ook begin. W.A., as jy nou kyk oor die laaste 10, 20 jaar, wat was die grootste veranderlikes of tendense? Toe ek dink, in boerdery die winsmarg is dit in die laaste 10, 20 jaar al kleiner begin raak. Van jou inset het die selle geblei en dis asof jou, weet jou opbrengste of jou die prys wat ons begin kry het, kom ons sê vir graan byvoorbeeld, het die selle geblei of kleiner geword. So jy moes begin aanpas en planne maak om jou wins groter te maak en ek dink dis waar tegnologie in die laaste jaar en 5 jaar en 10 jaar en 20 jaar so vinnig begin ontwikkel het, dat jy nie kon eintlik 'n keuse het as om dit toe te pas. Jy kan nie meer agterraak daarby nie en jy moet daarby bly. As jy die som verkeerd kry, dan kan jy presisie tegnologie koop, jy kan dit daan belê, maar dit gaan nie jou wins help nie, dan help het ook niks nie. Ja, ek dink, een van die groot foute wat ek dink wat mens maak, of wat ons al persoonlik gemaak het in die boerdery, is laat goedkoop koop jy op die langtermyn duur uitwerk. So, jy moet, partymal moet jy net besluit, en jy betaal 'n premie en jy belê in die beste tegnologie of in die beste produk wat daar is. En jy moet vir jouself die som gaan maak, gaan jy dit oor 'n jaar kan terugbetaal, of oor 3 jaar en oor 5 jaar, en elke persoon se situasie verskil. So, jy moet jou eie scenario vat en besluit hoe dit vir jou die moeite werd gaan wees. Of jy dit kan toepas en of jy nie kan nie. As jy nou kyk na die tegnologie wat jy nou gebruik, en die spoed wat teen dit versnel, waar reken jy gaan ons nog verdere veranderinge sien, en waarop fokus jy? Toe, ons is nog, ek sal nie soos die kinderskoene van tegnologie nie, ons kom daar, ons is nog nie daar waar ek oor die volgende 5 jaar of 10 jaar wil wees nie. Ons het maar begin by die basisse deur byvoorbeeld die GPS autosteer op die trekkers te sit, om dubbelwerking uit te skakel en sodoende jou inset te laag te hou. So dit was om geld te bespaar, maar nou die tegnologie wat op die oomblik daar is, is om jou geld te bespaar en om jou opbrengs te verhoog. So jy moet daai balans kry. So daar is so baie maniere om jy kan jou, kom ons sê, vat nou 'n konkrete voorbeeld, jy vat 'n planter. So jy kan jou gronde opdeel in zones met grondkartering, met navorsing, met allerhande goed en jy kan dat jy elke stukkie grond of elke plaas of elke deel kan jy apart hanteer op jou planter, dat jy dan daai inset so laag moontlik hou en jou opbrengs op daai stukkie so hoog moontlik hou. Dis nie meer 'n breedwerpige ding nie. Jy kan dit baie afsonderlik begin hanteer en dis waar presisie vir my
sy rol speel. As jy met iemand praat, WA, jy sê jylle was op een stadium in jylle kinderskoene, duidelik is daar baie boere wat in jylle kinderskoene is. Wat sou jou advies wees, as jy kyk na hierdie reuse technologiese verandering, waar begin een ou en hoe prioritiseer jy hierdie proces? Ja, Theo, daar is vir my, ek weet van die boerdery of twee in die omgeving, groot boerdery wat ek al mee gepraat het oor presisie technologie, wat vir my sê, dis net vir hulle te groot onkost is om alles om te swaai en dit te doen, maar hulle doen die basisse beginsels, doen hulle reg en hulle maak een sukses. En dis eintlik wat ek wil sê, jy moet eers die basisse reg kry. Sorg eers dat jy jou put weet hoe om te plant op die regte diepte, en op die regte volg en op die regte spasiering. Dit kan enige mens reg kry as jy fysiese menslike aandag daaraan gee. As jy dit reg het, dan kan jy begin kyk na die tegnologie en moenie groot spronge vat nie. Begin by die eenvoudigste goed en bring dit stelselmatig in. As jy bijvoorbeeld kyk oor 4 of 5 of 10 jaar, hoe sien jy boerdery ontwikkel oor 4 of 5 of 10 jaar? Wat ek eintlik wil uitkom is jy optimisties dat tegnologie gaan hierdie marges aanhou kan aanspreek? Ja, absoluut. As ek net kyk wat net in die laaste 5 jaar gebeur het, maak nie eers saak van die laaste 20 jaar nie. En soos ons allemaal weet, tegnologie verbeter eintlik eksponensieel. En wat mens nou sien wat beskikbaar is en wat mens hier op YouTube sien en wat jy lees en op die internet sien, is ek baie baie opgewonde. Net een simpel voorbeeld, die drone tegnologie wat nou al daar is en wat oor die volgende 5 jaar daar gaan wees, maak het my besonder optimisties om te sien wat gaan ons kan doen met 'n trekker of 'n planter of 'n stroper of wat ook al oor 5 jaar en dan vooral oor 10 jaar en oor 30 jaar. WA, hoekom het julle, jy praat van julle is onlangs ook uitgebrei na Soyas toe. Wat was die rationaal agter dit en bereik julle wat julle wou bereik het? Ja, die hoofrede hoekom ons dit begin doen het is omdat ons probleem onkruide gehad het wat ons nie meer kon uitsorteer deur milies op milies op milies te plant nie. Dis die hoofrede hoekom ons Soyas toe gegaan het. En toe ons dit nou begin doen, het ek net besef al die legio voordele wat daarmee saamkom. En dit loop hand aan hand met die kostebesparings waarvan ons nou gepraat het. So dit gaan oor om jou insette te beperk en jy verrek jou planttyd, jy rek jou strooptyd en dan jy kry jou probleem onkruide uitgesorteer. So vir my is dit net 'n voordeel om en ek spyt laat ons dit nie lank al begin doen het. WA, as jy kyk en ons praat van die veranderinge tegnologie, kundigheid en daai kundigheid strek van mechanisasie, planttoerusting, kunsmis, voeding, dit is 'n wye reeks elemente wat daarby ingesluit het. Waar kry jy ou advies en waarop steun jy vir advies rondom watter tegnologie, wanneer jy het moet gebruik, veral as dit gaan oor so wye spektrum? Jy kan, ek meen die internet is daar tot jou beskikking, jy kan enige ding gaan kyk en gaan oplees, maar vir my is daai persoonlike mens tot mens verhouding in terme van saad insette en tegnologie en mechanisasie is vir my baie belangrik. En dis waarom dit belangrik is om met jou saad verteenwoordiger of met jou onkruiddoder verteenwoordiger of afgree John Deere verteenwoordiger om 'n baie nou band saam met hom te stap, want hulle is eerstaans die persoon wat vir jou die beste inligting kan gee. En jy moet al die inligting van hulle allemaal af inwin en op die einde van die dag moet jy die ingeligte besluit maak. En die ingeligte besluit is spesifiek op wat jy wil bereik en wat jou eie finansiële posisie is. Ja, precies. Elke persoon se situasie verskil. So jy kan al die inligting inwin van allemaal wat jy kan kry. So kry soveel moontlik inligting, filter dit tot waar dit van jou persoonlik op toepassing die beste gaan werk. WA, baie baie dankie. Ek dink dis waardevolle lesse. As ek daarna luister, dan kom dit daarop neer dat ons besef dat marges gaan onder druk bly. Die prys of die wisselkoers gaan jou nie red nie. Wat jou gaan red is om tegnologie te gebruik, om te kyk na jou insetkoste en uiteindelik jou marge te bestuur. Dis hoe jy op die plaas gaan bly en dis hoe 'n plaas winsgewend gaan bly. Nie die wisselkoers nie, nie die prys nie, maar die bestuur van jou marge. The 5D Series, new to our portfolio in Sub-Saharan Africa. Mid-sized, powerful and versatile, with color shift transmission, JD Telelink and a 3-point hitch with a 1,400 kg capacity.
Op enige plaas of in enige besigheid gaan er door opbrengs, koste en maak ek die nodige kapitaal uit my opbrengs. Is ek winsgewend? Rukus, ek wil by jou begin. Technologie is deel van hierdie berekening om te bepaal tot wat de mate jou levensvatbaar is en tot wat de mate jy die maximum opbrengs kry. En dan kan een mens praat na verskillende types technologie en mechanica. Jou invalshoek as een ou praat van technologie en specifiek die 5 reeks. Ja, Theo, baie dankie dat ons vandag bykie kan gesels oor die 5 reeks, maar om jou vraag te antwoord. So Theo, daar is vir my 2 aspekte by die technologie optrekkers en het gaan oor die basisse komponente in die trekker wat daar technologie dan ingebou word. Ek dink aan turbo-aanjaars op een engine, dis technologie, of ek dink aan geforceerde hydrauliese druk binnen in jou transmissie. Dit is technologie binnen in die transmissie of binnen in die trekker. En dit is baie keer goed wat hy nie van weet nie, wat hy nie sien nie, maar dit maak die verskil. Correct. En dan is daar toegevoegde of optionele komponente wat jy dan kan inbou op hierdie kleine reeks trekkers ook. En ek dink daar aan soos automatische stuurstelsels wat ons beskikbaar het. Ek verwys spesifiek na John Deere Universal Auto Track. Ander komponente is soos telematiese stelsels, JD Telelink van John Deere, wat seker maak dat die kliënt te alle tye gekonnekteer is met sy vloot of met sy trekker, en hy weet dan precies waar is sy machine. Hy kan waarskuwings, kennisgewings kry ten opsigte van wat op aangaan op hy machine of brandstofvlakke. So ja, daar's 'n hele ander konsep of 2 konsepte in terme van technologie op trekkers. Rukus het nou gepraat van technologie in die 5 reeks. Ons het gesels oor technologie binnen in die trekker wat jy dalk nie eers weet nie en wat gevorderd is en wat baie mense nie van weet nie, en dan technologie wat jy kan gebruik. André, ek wil spesifiek met jou gesels oor die 5E trekker. Waar pas hy in en vertel my van die trekker? Theo, baie dankie. Die 5E trekker is geskik vir die kleinboere, die grootskaalboere. Die trekker met sy technologie, soos wat jylle genoem het, van die smering wat intern is, wat nie op die oog lopend af is nie, wat vir jou langer leeftijd gee op jou komponente. Ons kan dan ook bietjie uitbrei oor die draaisirkel wat vir jou brandstofverbruik verbeter en so ook hoër produktiwiteit. Ons kan ook 'n voorlaaier op die trekker sit wat vir jou die trekker die algemene werkstrekker op die plaas maak. So ons bietjie kan uitbrei soos wat Rukus gesê het oor ons presisie boerdery tegnologie. Ons het 'n ITU 300 pakket wat op 'n oop stasie trekker as ook op 'n kajuit opsie is, en dit kan ook op ons konkurrente se trekkers toegepas word. Die voordeel van die presisie boerdery pakket is om hoër produktiwiteit te meet en so kostes te bespaar. Die ITU 300 kit is die perfekte intree vlak pakket vir enige boer intree boer. Nou André, ek het nou, kom ons sê, ek het 'n reeks trekkers, dalk van verskillende klere, verskillende ouderdomme. As ek die berekening moet doen om te kyk of het vir my die moeite werd is om oor te skakel, om nuwe tegnologie te koop, wat is die elemente wat ek na kyk, en het jy enige syfers? Theo, die vir my wat ek op uitlig is, 'n trekker buitenkant in die veld beteken veel meer as 'n trekker in die skuur. So finansieel maak dit vir my sin om in 'n nuwe trekker te belê. Die redes wat vir my uitstaan is jou waarborgperiode, die nuwe tegnologie wat so verseker dat jy hoër produktiwiteit het, en dan jou kostebesparings. Nou het jy al so 'n bietjie met die goed gespeel? Theo, ons het met die trekkers gespeel. Ons het ons John Deere 5E reeks trekkers het ons vir 'n boer gegee, en die boer het hom getoets vir ons, veral op landvoorbereiding. En die uitkomst daarvan, hy het die John Deere trekker Kobo water gestaan met omtrent so 1.2 liter per uur minder brandstof verbrand as die alternatiewe trekkers op die plaas. En dit beteken jy, daar's 'n finansiële voordeel wat jy uiteindelik kry as jy die trekkers, as jy het ou trekkers vervang. Dis korrek. Die som het geklop dat as jy op die finansiële jaar jou lyntjie trek onder, dat daai besparing jou finansiële pakket se bedrag kan oordra. En jy het nog die waarborg. En jy het nog die waarborg. Rukus, die 5 reeks, is daar ander trekkers? Ja Theo, so ons is baie opgewonde om ook hierdie jaar aan die Suid-Afrikaanse mark die kleiner boetie van die 5E bekend te stel. Dis die 5D reeks.
hierdie trekkerkie word al vir hele tyd lank al in die res van die wêreld bemark, ook op die Afrika kontinent, maar ons het nou die geleentheid gekry om Suid-Afrika toe te bring. Hier is 'n betroubare klein trekkerkie, een van die hoogste kliënte tevredenheid indekse in die John Deere portefeulje van enige John Deere produk vandag. So die trekker kom in 3 modelle. Dis 29, 33 en 37 kilowatt. En ons gaan het basis is hierdie trekkerkie bedoel vir die intreevlak boer, die opkomende boere. En ons het ook gesien dat hy sal perfek inpas in hoë waarde gewasse, soos in die citrusboorde, druiweboorde, appelboorde, enige grondvoorbereiding. Ja, hy gaan baie mooi daarin pas. En dis 'n betroubare klein trekkerkie, veelsuidig en laag brandstofverbruik, so ons is baie opgewonde oor. Is dit nou die trekker wat die mens oralste op vrugteplase gaan sien, in druiweboorde, in citrusboorde, wat reg deur die veral deur die plukseisoen op die plase gaan op en af hardloop? Ja, Theo, hy gaan 'n waantjie trek, hy gaan 'n bossiekapper trek, hy gaan 'n spuitkant trek, so hy baie veeldoelig. Rukus, baie dankie. Andrei, baie dankie. Ons gaan nou met Jannelies in Kenia gesels, en ons gaan spesifiek gesels oor die waarde en die voordeel van 'n planter. En dit word baie keer onderskat. Jannelies, baie welkom. Kom ons gesels oor die waarde en die voordeel van 'n planter. Theo, dankie. Ja, dis 'n belangrike vraag. Die waarde en voordeel van 'n John Deere planter is sinoniem met tegnologie, verhoogde opbrengs en kostebesparing. Ek wil spesifiek gesels oor die 10-15 planter wat aansluit en pas by die 5D en die 5E trekker waarna Rukus en Andrei so pas verwys het. Nou vir die kleinskaal en die opkomende boere, asook die kontrakteurs in die kleiner marksegment, is die 10-15 planter 'n sprong in tegnologie en selfs presisie boerdery in. Nou daar's veelvuldige voordele wat 'n planter en dan spesifiek die 10-15 planter bied. Ons kyk na dinge soos die belangrikheid van tyd en die plantvenster om binne daardie gegewe tyd of plantvenster die saad in die grond te kry en dit optimaal te benut. Same dit loop natuurlik die vog in die grond om steeds binne jou plantvenster daardie vog optimaal te benut wat help met die ontkieming van die saad. Op die 10-15 planter kyk ons ook na gelyktydige saad en kunsmisplasing wat 'n kostebesparing en 'n tydbesparing vir die boer is. Die kunsmisplasing vind langs die saad plaas sodat die kunsmis die saad nie brand tydens die ontkiemingsfase nie. Met die akkurate saad en kunsmisplasing wat ons het op die 10-15 planter, sien ons minder skips wat sodoende jou plantestand en dan jou opbrengs verhoog op die einde van die dag. Ek bly by die saadplasing. Ons sien ook minder dubbels en 'n vermorsing van saad, wat dan ook 'n kostebesparing vir ons boer teweebring. Die opstel van die planter is natuurlik baie belangrik. So die dieptebeheer en die saad tot grond kontak dra by tot goeie ontkieming van die saad. Theo, ek wil graag resultate deel wat ons in Ghana gesien het, spesifiek op van die mielieoeste, waarvan die kleiner skaal boere gemiddeld 'n tonne hektaar afgehaal het voor hulle 'n planter gebruik het. En na die aanskaffing van 'n 10-15 planter, gemiddelde oeste afgehaal het van tussen 5 en 7 ton 'n hektaar. Nou dis mos nou waarde wat 'n planter bied. Ons 10-15 planter saam met die 5D en die 5E trekker bied 'n totale waarde oplossing vir ons kleiner skaal, ons opkomende en ons kontrakteurs. Die planter is beskikbaar in 'n 2, 3 en 'n 4 ry en verskeie rywydte opsies ook beskikbaar wat die boer kan kies wat wissel tussen 76 cm tot 91 cm. Die planter is dan ook beskikbaar in 'n plaatloos of 'n vingerplanter, soos ons hom ken vandag, of dan die saadplaat opsie. En ons kan verskeie gewasse plant met die 10-15 planter. Theo, in John Deere glo ons in die groot boer
en ons glo in die kleinboer. Ons weet sonder twyfel dat planters, groot of klein, tegnologie is wat opbrengste verhoog en waarde toevoeg. Jannelies, baie dankie. Die kern van die saak is dat tegnologie kos geld. Maar as jy die tegnologie nie reg gebruik nie, gaan jy nie die opbrengs kry nie. En uiteindelik is dit waaroor dit gaan. Kry jy die regte opbrengs op jou kapitaal, sodat jy volhoubaar en winsgewend kan boer. Ek sien baie uit om die uitkomste te sien van die navorsing, om spesifiek te bepaal wanneer jy die optimale wins genereer. Onthou om die webbladsy te besoek, daar word gereeld nuwe vars inligting geplaas wat jou kan help. Sluit volgende week weer by ons aan. Van my, Theo Foster, mooi loop.